Lisa het 2 rehabilitasiesentrums wat behandeling gee vir persone met middelafhanklikheid en ABBA-netwerke in verskeie gemeenskappe wat fokus op voorkoming, terapie en nasorg. John, wat is die grootste dilemma wat julle wat Badisa in hierdie gemeenskap moet aanspreek? Alkohol en dwelmmisbruik is 'n baie groot probleem en baie families kom na ons toe wanneer hulle 'n familielid het wat so 'n probleem het. Ons ondersteun die families en gee hulle leiding oor hoe hulle met die familielid moet werk. Wanneer 'n persoon vrywillig wil gaan vir behandeling, help ons hulle om by een van die rehabilitasiesentrums uit te kom. Ons werk ook nou saam met die ondersteuningsgroepe wat deur vrywilligers aangebied word in die verskillende woonbuurte. Ons verwys mense na hulle en ons vind dat die afhanklike persone baie steun kry daar. Wanneer 'n afhanklike persoon glad nie wil saamwerk nie, dan gaan die familie aansoek doen by die hof vir 'n artikel 20 kommentering en ons doen die ondersoek en reël dan die opname in 'n geskikte inrigting. Suster Gabriel, wat behels die behandelingsprogram wat Toevlug aanbied? Ons is tans 'n multidissiplinêre span wat behandeling toepas op ons pasiënte. Dit beteken ons bestaan uit 'n mediese afdeling wat 24 uur beskikbaar is vir die pasiënte, 'n sielkundige afdeling met 2 sielkundiges, 1 vir jeugafdeling, 1 vir die volwasse afdeling. Dan het ons maatskaplike afdeling waar elke pasiënt in sy tweede week toegewys word aan 'n spesifieke maatskaplike werkster wie vir die res van die 4 weke in sessies, individuele sessies met hulle sal wees om na hulle maatskaplike probleme te probeer omsien. Die eerste week van ons 5 weke behandeling bestaan natuurlik uit 'n week in ons mediese siekeboeg waar elke pasiënt volgens sy eie afhanklikheidsprobleem volgens 'n spesifieke regime behandel word vir daardie eerste week. Vir elk een van daardie afhanklikheidsprobleme is daar 'n spesifieke medikasieregime voorgeskryf waarmee ons hulle dan behandel. Dan het ons kreatiwiteitsafdeling waar pasiënte handvaardighede aangeleer word afhangende van die talente waaroor hulle beskik. Die doel hiervan is sodat hulle wanneer hulle teruggaan, meeste van ons pasiënte is werkloos, so hulle kan dan uitgaan en probeer om entrepreneurskap te beoefen en sodoende vir hulle self iets te kan insamel wat geld betref. Dan het ons arbeidsterapie afdeling waar pasiënte alle tipe life skills geleer word, byvoorbeeld kommunikasie skills, probleemhantering skills, streshantering skills, woede en aggressie hantering skills en selfs ontspanning en baie belangrik hoe om met geld te kan werk. Hoeveel afhanklikes behandel julle in 'n jaar? Ons het 2 programme wat ons tans hier behandel en dit is die volwasse program en die jeugdige program. So 550 plus op die volwasse program per jaar en 150 jeugdiges wat uit seuns bestaan per jaar. Ek weet verlede jaar het ons vir ons finansiële jaar so 600 plus pasiënte behandel. Jy het nou aan die einde gekom van jou behandelingsprogram. Hoe het dit gebeur dat jy hierna toe gekom het? Wel, ek was vir 22 jaar omtrent was ek 'n dwelmverslaafde. En die rede hoekom ek hier gekom het is dat dit 'n probleem geraak van my gesin. Die verhouding in die gesin was nie meer so goed nie. En tot eenand my seun by my gekom het en hy is nou al 23 jaar oud. Hy het my gesê, "Maar dan kyk kollega, jy kan nie eens praat nie." En daar het ek besef dat ek moet iets doen aan my probleem. En ek het die volgende oggend son om vir hulle te sê, het ek na Badisa toe gegaan en vir hulle gevra of ek eers na rehabilitasiesentrum toe kan kom en hulle het my toe verwys na Toevlug toe. Die volgende week het ek antwoord gekry en die ontvangs was baie goed by die sentrum. Almal die mense is vriendelik, hulle maak jou gemaklik, want ek het mis nou met 'n verwagting gekom, ek weet nie hoe lekkie plekkie, maar met die aankoms het kon ek sommer sien dat ek is in goeie hande, in goeie hande en maar verder dit, het mis nou die eerste week het ons nou geleer en so hulle nou doen die detox afdeling waar jy nou uitdroog en so aan. En baie goeie behandeling gekry vir die eerste week. Dan is dit nou om jou die dwelms uit jou uit te kry.
En, maar die programma was goed. Die sielkundiges wat sy met jou werk en arbeidtherapie, al die aardige mense wat rondom jy is. En die sisters en allemaal is vriendelik. Jy gaan nou terug naar jou gesin toe. Wat sien jy vorentoe vir jou? Wie doen al alles vir jou. Soos ek hier ingekom het nou net, toes ek een man wat nie graag vriendelik gewees het met mense nie. Ek was, hoe sal ek sê, ongeduldig. En om werkelijk te sê, ek het in de laatste tijd ook nie meer die Here geken nie. En die, as die in aanraking met alles, hulle leer vir jou om conflict te hanteer. Hulle het my lichaam teruggekry, ek was uitgeteer gewees en so aan. En dan vir die maatskapelike gedeeltes is nou weer hoe jy met jou familie moet buitenkant gaan. As jy nou terug gaan, hy is toe, jy nou hulle moet hanteer. En alles wat vir jou buitenkant wegkik, daar wacht moet nou weer jou oefening en goede, en die werk en goede, en manne wat jy destijds saam met die dwelms gebruik het en so aan. En hulle leer vir jou hoe jy om daar die dinge te hanteer. So ek sien uit na die toekomst daar buitenkant. En ek sien uit na van my gesin om het weer te sien, want dis amper soos een geskenk wat hulle nou gaan kry, wat ek nog nooit vir hulle tevore gegeet, om my te sien hoe ek nou is. Hoe word een verslawingsprobleem hier behandel? Die behandeling hier behels dat in die eerste plek met die persoon vrywillig wees om hier net toe te kom, en dan behandel ons verslawing uit verskillende facette in die persoon se lewe. Daar is die kwestie van as die mediese perspektief. Die persoon moet bijvoorbeeld besef, dit is lichamelijk vir hom, daar skade. Dan is daar die sielkundige aspek, hy moet weet, hy het gewoond geraak in die goed, en hy gaan het mis as dit nie meer daar is nie. En dan is daar die kwestie van vrye tyd, die persoon moet besef, as hy uitgaan, moet hy iets met sy vrye tyd doen, waarvan hy te veel gehad het, miskien. En dan is daar die kwestie van die eet, en die kwestie van lichamelike gezondheid, wat ons aanspreek met oefening. Soos multidisciplinaire benadering. En natuurlijk betrek ons die gesin ook in die levensmaat. Wat was die keerpunt in jou leven om te kom vir behandeling? Ek het besef ek het een groot probleem en ek het amper my werk verloor en ek het familie en vriende baie seer gemaakt en ek het net besef ek moet nou iets doen of het gaan te laat wees of het gaan met my leven kos en dalk ander mense se lewens en vertrouwe enzovoorts. Hoe ondervind jy die behandeling hier? Baie, baie goed. Ek sal enig iemand aanbeveel hier so. Nee, binnen die eerste week al klaar, dan kan mens die verskil voel en sien aan die ander patiënte ook. So, nou nie aan jouself, maar jy kan sien hoe die ander mense gelijk het as hulle inkom en na week hoe hulle persoonlikheid en hulle uiterlijke beeld alles verander. So, definitief. Alkohol en dwelmmisbruik is 'n baie groot kwestie in hierdie gemeenskap. Wat doen julle vir voorkoming en nasorg? Ons het nogal een passie vir alkoholmisbruik in die gemeenskap, omdat ons geloof die meeste van die probleme waarmee ons te doen het, is, jy weet, kom maar eindelijk maar van alkoholmisbruik af. So dat het begin by alkoholgroepen, op plaas waar ons meer as een kliënt het, dan sien ons hulle allemaal saam, en dan die dynamika van die groep werk help ook baie om dan nou eerlijkheid by te bring, en jy weet, so aan. So dit is baie effectief, en dan partij ons wat la nuchter is, help dan aan die ouwens wat nou niet bykom by die groep, en hulle help en draai mekaar. Dan het die Brambos aksie het ook die AA begin, wat ons al ons kliënte na toe verwijs, om nou AA op Saterdag by te woon, of is in Saterdag per maand, en ons het getuienisaande, waar ons dan die mense waar ons nou oor die afgelope 4-5 jaar een pad stap, wat nou lang jy weet, een goeie agtergrond het van nuchterheid en selfvertroue opgebouwd om voor mense te praat, kry ons hulle om dan sprekers te wees by geleenthede waar ons ander mense vra om te kom luister, waar een ou wat in jou gemeenskap bly, wat dieselfde ook 'n plaaswerker is, ook jy weet, dieselfde omstandighede het, en hoe hy daar uitgekom het, en dan getuig hy, en om die ander ouens nou te motiveer. Dan het ons ook agtergekom, maar daar is baie van die mense wat ophou drink, wat toevlug toe gegaan het, en wat nou vir lang of 'n geruime tyd nuchter is, maar na 2 jaar maak ons les toe, en dan het hulle nie meer ondersteuning nie. Toe het ons begin om elke einde van die jaar, dan het ons nou soos 'n nasorg motiveringskamp, waar ons al ons ou nasorgles by mekaar maak, en hulle dan nou op 'n kamp vat, en mense kry om net motivering en hoe om hulle leefstijl te onderhou en jy weet daai tipe van goed. Watter dienste lewer die CAB aan die afhanklike voor en na die behandelingsentrum? Om die vraag te kan beantwoord, moet 'n mens onthou dat die toevlugsentrum se volledige naam is basies Sentrum vir Voorkoming, Behandeling en Nasorg.
die CAB se rol in die hele proses is om die persoon voor te berei om na die sentrum toe te kom, maar nie net die persoon self nie, maar eintlik ook die gesin voor te berei om hierheen te kom. En dan as die persoon ontslaan word, gewoonlik op die Vrydagmiddag, dan kry die pasiënt kry in sy hand 'n hele stel dokumente waarin hy verwys word na die naaste CAB tak en die CAB tak word ook in kennis gestel dat hierdie persoon op hierdie dag huis toe sal kom en dat hulle vir hom moet opneem in die Christelike afhanklikheidsbediening. Hoe wyd werk die CAB? Weet jy, op die huidige oomblik is die CAB die grootste organisasie van sy soort binne die kerke. En daarom werk die CAB dwars deur Suid-Afrika. Dis 'n werksaamheid van die algemene sinode. So ons werk so wyd as Namibië. Op die huidige oomblik bestaan ons uit ongeveer 200 takke, plus minus, en 'n ledetal van oor die 6000 persone.